Dit is Woensdag 21 Januarie. Jesaja 6 vertel ons van die oomblik van die profeet Jesaja se roeping. En in die tempel beleef hy dan die volgende, Jesaja 6 vers 3. Die serafs het mekaar telkens toegeroep: Heilig, heilig is die Here, die Almagtige. Die aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. Eerder as 'n onmiddellike opdrag word Jesaja eers op 'n diep manier aan God se heiligheid en almag blootgestel. Dit het hom by die insig en ervaring uitgebring van 'n God wat groter is as die tempel en wie se magtige teenwoordigheid oor die hele aarde weergalm. Hierdie ervaring sou hy nodig hê, want sy roeping was groot en uitdagend. Hy was deur God geroep om 'n boodskap te bring aan mense wat dit nie sou aanvaar nie. Volgens vers 9 sou hulle hoor maar niks verstaan nie en kyk maar tog niks sien nie. Die gelowiges na wie hy toe gestuur was, het vasgevang gelewe in 'n godsdienstige formalisme, in sosiale ongeregtigheid, in politieke angs en morele agteruitgang. Klomp goed waarin ons elke dag onsself ook bevind. Jesaja het nie verstaan hoe sy boodskap dit sou verander nie. Maar ten spyte daarvan het hy getrou gebly aan die roeping. Nie wete God is groter as hierdie gebou in sy godsdiens. Sy teenwoordigheid is oor die hele aarde. Ontmoetings met die Here bring ons dikwels nie by duidelike antwoorde en oplossings uit wat ons op gehoop het nie. Dit lei ons en nooi ons eerder soos Jesaja dieper in die probleme en die uitdagings van die tyd in. En dis nie iets waarin ons dink om na toe beweeg nie. Dit maak ons diep bewus dat God se magtige teenwoordigheid werklik groter is as die ruimte van net ons lewens en ons godsdiens en die uitdagings waarvoor ons staan. Dit gee ons die krag en moed om nie van ons omstandighede weg te vlug of net te sê dis te vergeefs nie, maar om soos Jesaja nie te skroom om wel te gaan en dit te hanteer nie. Hoe is die Here besig om jou te roep om die moeilike mense of die omstandighede en situasies waarvoor jy staan te hanteer en nie daarvan weg te vlug nie? Kom ons bid saam. Heilige God, U wat hoog en verhewe op die troon sit, die aarde is vol van die heerlikheid. Soos Jesaja staan ons vandag voor U, bewus van ons broosheid en onsekerheid. Ons wil wegvlug. Ons erken, Here, dat ons dikwels onwaardig voel, onbevoeg en bang vir wat voorlê. Raak ons aan met die genade, reinig ons harte en ons lippe en verwyder alles wat ons weerhou om U stem duidelik te hoor. Wanneer U vra, wie sal ek stuur, wie sal gaan, ons die moed sal hê om te antwoord: Hier is ek, Here, stuur my. Roep ons om die uitdagings van ons tyd te ontmoet. Nie in eie krag nie, maar in vertroue op U. Leer ons om getrou te wees, selfs wanneer die pad moeilik is en die uitkoms onseker. En mag ons lewens 'n getuienis wees dat U steeds regeer, dat U steeds roep en dat U mense gebruik wat bereid is om te luister en te gaan. Amen.